en welkom by 'n splinternuwe reeks genaamd Huis Paradys, 'n opwindende program wat jou gaan wys hoe om jou huis en tuin in 'n paradys te ontskep. Ek is Dania Gelderblom. Saam met my het ons Huis Paradys van Huis Landscaping en hy is ons tuinspesialis en hy gaan vir ons 'n klomp nuwe idees gee hoe om ons tuin en huis mooi te maak. Hallo Jamie. Hallo Dania. Ja, ek is baie opgewonde om jou te wys wat ons die laaste paar maande gedoen het. Maar eers wil ek vir jou sê jy lyk baie mooi. Baie dankie Jamie en jy ook in jou mooi snyiersbaadjie. En het jy gesien hoe mooi plek waar ons is? Dit is ongelooflik. Ons is vandag by Morels Boutique Landgoed wat 'n 5-ster spa is hier in Johannesburg in Northcliffe en dis pragtig. Dania, ons eerste episode skop af in die hartjie van Johannesburg. Maboneng is 'n distrik in Johannesburg stad self wat tans 'n herlewing ondergaan. Ons gaan kuier by the living room space en gesels met Terren oor hulle ongelooflike vertikale tuine en die pragtige uitsig oor Johannesburg stad. Darren Jacobson is die landskapargitek wat hierdie pragtige vertikale tuine in die living room in Josie gemaak het. In die laaste dekade het vertikale tuine posgevat reg oor die wêreld en die laaste 4 jaar veral in Suid-Afrika. In 1930 het Patrick Blank die eerste vertikale tuinstrukture gebou in Parys en vandag nog is dit een van die grootste toeriste aantreklikhede in die wêreld. Glo dit of nie, vertikale tuine het 600 jaar voor Christus ontstaan met die hangende tuine van Babylon, wat ook gesien word as een van die 7 wonders van die wêreld. Die Living Room Josie is 'n pragtige venue in die hartjie van Maboneng distrik. Ons gesels vandag met Darren Jacobson te hoor wat is die inspirasie agter al hierdie pragtige vertikale tuine wat in hierdie venue geleë is. Darren, ek verstaan jy is die een wat hierdie pragtige vertikale tuine gemaak het hier by die living room. Geef ons 'n bietjie agtergrond oor die living room en die geskiedenis van die living room hier in Josie. Thanks, Jamie. Nice to be here with you guys. Thanks for the compliments. The living room space is a multi-functional space, so we're looking at how 2 businesses can actually work in one in an ecosystem, an ecosystem that's based in the city. So we have a lot of background in recycling stuff from the city to turn it into furniture and to create spaces. Vertical gardens is just such an obvious choice because of all its amazing benefits. And the aesthetics really pay off as well as all of its other greatness. Dis baie mooi. Darren, kan jy ook vir my 'n bietjie sê die voordele van vertikale tuine? The vertical garden has an amazing array of benefits. Obviously just how beautiful it looks in so many different spaces. The other benefits are to the air quality and what it's actually doing for spaces that normally wouldn't be able to have gardens, and that often happens in an urban situation where there's lots of built up areas and can't really afford to use a large amount of space dedicated to plants. In this way, with taking up a very small amount of floor space, you're able to get great square meterage coverage of plants and you get your full garden. Darren, ek wil graag weet oor hydroponics en die hydroponics systeem wat hierdie vertikale tuin Cool. Hydroponics isn't really as daunting or scary as it may sound. It's actually quite a simple thing, and a lot of the food that we eat today is actually grown hydroponically. What it basically entails is a pump system underneath. So there's basically a tank to just collect the water, so the same water gets recycled. In the tank of water sits a little pump, and every few hours it goes off for just a few minutes. The water goes to the top of the wall and then it slowly trickles down in a way to almost recreate a situation where water would run softly on rocks and those type of plants would actually root into that substrate. En hoe gereeld moet jy die fertilizer in die water insit om seker te maak dat die plante genoeg voeding kry? Well, we've been doing it quite organically. Again, sometimes leaves and seasonal plants would fall into the tank and almost create like a natural moisturizing system. So compost, soos hy. Exactly. Yeah. And some of our installations, we've also used fertilizer for kind of more specific plants that needed a special chemical. And in this tank over here, we're just trying out a bit of an aquaponics mixture where we've got a whole lot of fish in the tank. So the idea is that their waste becomes part of the fertilizer. So 'n baie organiese
stelsel wat julle hier in die gang het. Yeah, that's what we are trying to do with the wall. So and groen as Christmas. moontlik. Dis wonderlik, dis wonderlik. Jamie, ek is so beïndruk met hierdie vertikale tuine. Is dit nie ongelooflik nie? Wat 'n vindingryke manier om jou tuin te omskep in 'n nuwe leefarea. Ja, en die area net op te kikker, die Ja. groenplante teen 'n muur te plant. Pragtig. Weet jy wat, die living room het ook soveel ander aspekte wat dit vir my so interessant gemaak het om by hulle te kuier. En ek wil graag vir die kykers gaan wys wat als hulle kan lewer. 'n Vertikale tuin soos hierdie is gebou uit 'n medium wat genoem word bidum. Hierdie materiaal is basies gedoen uit recycled material en dit hou die klamheid van die water sodat die plante kan groei. Daar's geen grond betrokke met 'n hydroponic stelsel van 'n vertical tuin nie. So die water hardloop basies die hele tyd op en af en al die nutriënte word in hierdie trough gegooi hieronder, so om seker te maak dat die water genoeg dat die plante genoeg nutriënte kry. Dit is actually nie so moeilik om 'n vertikale tuin te plant nie. As jy kan sien, basies is dit 'n plantjie wat uitgehaal word in stiggies en dan binne in klein areaatjies en pockets binne in die vertikale tuin ingeplant word daar. So wanneer jy ook al 'n oop area het, sit jy 'n blaartjie of 'n cutting in en eventually sal hy nou uitgroei, jy weet, en die area volmaak. So hier het ons 'n klein vertikale tuintjie van so 40 cm by 20 cm. Is 'n houtraam wat basies net as jy aan die agterkant kyk, is hy toegemaak. Hier's grond binnekant met 'n mesh en die klein vetplantjies is ingeplant. Hoe mooi is dit nie vir die binnekant van jou huis? Jy kan hom buitekant hou om son te kry, maar wanneer jy mense oor het of jou huis so 'n bietjie wil mooier maak, vat jy een van hierdie en jy hang hom teen die muur binne in jou huis en dit is 'n pragtige kunswerk en 'n natuurlike kunswerk soos jy kan sien. Die uitkyk op die stad is absoluut ongelooflik en die oopte en die spasie saam met die vertikale tuine gee vir jou net 'n ongelooflike gevoel. Darren, ek sien ons het 'n pragtige uitstalling van jou verskillende produkte. Kan jy ons 'n bietjie meer hiervan vertel? Thank you. These are some of the pieces that we've sourced from Indonesia, just to give you an idea of the new summer fresh colours. Yes. Pieces that we'll be using for our special exclusive events that we host at our venue, and some that are available in our store. Is this rings that you actually brought from, these jewelry brought from Indonesia? Yeah, and this is also sourcing and working with the craftsmen there to make special pieces that we're going to use for terrariums. Yeah. And a lot of very special detailed silverware. Yes. All pieces. Genuine silver, eh? Genuine silver, really good quality, nice detailing. The stones are sourced from around the world, but the quality work is done in space. En waarvan is hierdie gemaak? This is an interesting piece. It's all it's a range of stuff that's all based on sacred geometry, and they call this one a starship temple. But you can just look at the sort of detail in the hand etched woodwork. Dis hout wat hulle so gekerf het en so fyn gemaak het. Darren het ons baie vertel van hoe hydroponic vertikale tuine werk. Volgende gaan ons 'n DIY doen en ons gaan vir julle wys hoe om 'n struktuur te bou waar jy jou eie vertikale tuin by die huis kan doen. Moenie bekommer nie, dit is glad nie so moeilik soos wat dit lyk nie. Ons is in die ooste van Johannesburg en soos ek vir julle gesê het, gaan ons 'n doen dit jouself vertikale tuin bou vandag. Ons het besluit om 'n ou palmboom te vat en dit ons feature te maak vir hierdie vertikale tuin. So ons het basies die vertikale tuinstruktuur om die stam van hierdie groot palmboom gebou. Dit is 'n Phoenix canariensis, gee nogal heel wat koelte, so dit is 'n lekker area om 'n tropiese gevoel te skep en ook die plante te laat groei, dat dit lyk asof dit na die bopunt van die boom toe groei. Toe ons hierdie struktuur beplan het ons besluit om die area so 'n bietjie op te vul, so net om hoogte te verleen aan die vertikale tuin, omdat dit
nogal 'n hoërige area is wat na die bokant van die boom toe beweeg. Ons het gabion walls gebou aan die voorkant van hierdie feature, net om die plantgedeelte op te vul met grond, en dan het ons begin met die vertikale struktuur. Nou basies wat hier aan die gang is, dit is 'n staalstruktuur wat ons geswys het, wat al om die boom loop, soos julle kan sien, en hierdie kant, agterkant en aan daai kant. So ons het die boom reg rondom gerap, basies. Hierdie is 'n dik blokkies draad, 'n blou draad wat lekker sterk is. Want die belangrikste wat julle moet onthou is, dit is nog steeds plante en grond waarmee ons werk. So ons wil nie iets hê wat kan vrot of kan vergaan in die volgende jaar of 2 nie. Die struktuur moet sterk wees en dit moet iets wees wat long lasting is, as julle verstaan wat ek bedoel. So hierso het ons nou, doen dit jouself vertikale struktuur. Dit is 'n staalstruktuur wat ons in 'n vierkant gebou het, wat reg rondom die stam van die boom vloei. Die hele idee van die vertikale tuin teen die boom is om die gevoel te kry van die plante wat van die onderkant af opgroei en deurhardloop teen die vertikale tuin na die bokant van die palm toe. In die geval is die palm 'n groot feature by die ingang van hierdie huis en ons wil eintlik dit 'n fokuspunt maak in die tuin. Nou basies wat gebeur is 'n square tubing struktuur wat ons geswys het in 'n raam en dan gebruik ons dik sterk blou draad wat nie kan roes of vergaan in die volgende jaar of 2 nie. En hierdie hou basies 'n struktuur aan mekaar. Nou aan die agterkant hier het ons 'n shade net. Gewone shade net wat jy gebruik om aftakke mee te doen en ons het dit vasgemaak met stukkies draad aan die agterkant van hierdie blou draad wat nogal redelik sterk is, soos julle kan sien. Nou, die grond is ingevul tussen die palm en hierdie shade net. So, hierdie hou jou grond vas, sodat dit nie uitkom of uitval nie. Nou, dit is nou heeltemal anders as die vorige struktuur waarna ons gekyk het aan die begin van die program, want hierdie struktuur is gemaak uit grond, waar daai struktuur werk op 'n waterbasis, so hydroponics. Nou, wat ons doen is, sodra jy nou jou struktuur het, die blou draad is vasgemaak, jou shade net is in, en jou goeie grond, organiese kompos mixture is binne in hierdie area ingesit, kan ons nou begin plant. Nou, ons vat hierdie area, as jy nou na hierdie blokkie kyk hier, en ons knip 'n gaatjie. Daar is ons gaatjie binne in die vertikale tuin gesny. Nou ons kan nou ons plantjie lekker gemaklik hier binne in plant, sonder om 'n probleem te hê dat die grond te veel gaan verloor. Nou hierso het ek net 'n ou klein Andina domestica, net om julle 'n idee te gee. So hy word ingesit daar binne in jou area, maak seker hy's lekker vas, en daar is jou plantjie binne in die vertikale muur. Die hele idee is om hierdie struktuur op te vul met plante en dit dig teen mekaar te plant, sodat jy glad nie die struktuur sien nie. En dat jy op die einde van die dag nie die vierkantige struktuur om die boom sien nie, maar 'n ronde gevoel kry van plante wat om die stam van die boom hardloop. So die lekker ding van tuinmaak is, ons wil kreatief wees. So, ons het nou besluit om so 'n bietjie steen, hout, plante, boom, en natuurlike materiaal soos bakchips te gebruik om hierdie finale feature by mekaar te sit. Soos julle kan sien van die onderkant af het ons die gabion mure gebou, opgevul met klippe, dan het ons die hout en dan gaan die plante van hierdie level af geplant word en opgroei teen die boom. En dan sal ons verder plante bo in die palm se takke insit om seker te maak dat die feature 'n vloeiende effek het tot by die bokant van die palmtakke. Die vraag is nou, hoe hou mens hierdie vertikale tuin nat? Ons werk met grond, ons het nie hydroponics nie. Jy kan nie die tuinslang gebruik om iets so kompak nat te hou nie. Jy gaan moet kyk na 'n besproeiingsstelsel wat jy gaan insit in hierdie struktuur om die plante nat te hou. Nou, jy gaan 'n pyp aan die bokant van die vertikale tuin hê, 500 mm later jou volgende pyp en nog 500 mm later jou derde pyp. Die pype kan almal aan mekaar verbind wees, maar jy gaan 'n drupbesproeiing meganisme aan die pyp vassit wat seker gaan maak dat hierdie vertikale tuin 1 of 2 keer 'n dag nat gemaak word.
Een ding wat jy in gedagte moet hou, wanneer jy 'n struktuur vir 'n vertikale tuin maak, is dat dit 'n baie swaar struktuur is, veral wanneer jy met grond werk, nie soos met die hydroponics wat ons voorheen bespreek het nie. So as jy die vertikale tuin doen teen 'n muur, maak seker dat jy probeer om van onder af boontoe te werk en nie van boontoe af onder toe nie, sodat jou gewig teen die grond vasdruk. Anders kan jy 'n probleem hê dat die vertikale tuin van die muur af sal val of dit 'n probleem gaan veroorsaak oor die lang termyn as jou struktuur te swaar is. 'n Baie belangrike aspek van 'n vertikale tuin is om in gedagte te neem dat daar water betrokke is. So as jy dit teen 'n muur doen, as jy dit in 'n area doen waar daar sement of bakstene of so betrokke is, maak seker dat jy jou muur voor die tyd 'n goeie waterdigte verf gee voor jy die struktuur teen die muur opsit. Omdat dit nie 'n natuurlike struktuur is nie en dit basies grond is wat in 'n raam in vasgedruk word, moet jy in gedagte hou dat die grond as gevolg van gravitasie begin sak oor 'n lang periode. So jy gaan elke jaar of 2 jou plante moet uithaal en weer jou vertikale tuin van onder af na boontoe moet plant, wanneer jy met 'n grondmedium werk, waar met hydroponics dit 'n heeltemal 'n ander geval is. So nou dat jy verstaan hoe 'n vertikale tuin gebou word en jy dit miskien self by die huis kan doen, is dit my beurt om hierdie vertikale tuin op te tower in 'n paradystuin. Jamie werk ook op die oomblik saam met WMI Interiors and Decor. Hulle is 'n binnehuise ontwerpersmaatskappy. Jamie, vertel my meer van hulle. Dania, Jamie D Landscaping en WMI Interiors werk nou saam aan baie projekte. Ons gaan in die volgende 13 episodes elke nou en dan vir julle wys wat ons vordering is op ons aaneenlopende projek. Wanda is die eienaar van WMI Interiors en ons gaan vandag met haar gesels sodat sy ons kan vertel wat julle kykers kan verwag. Ons is vandag in die noorde van Johannesburg waar Jamie D Design en WMI Interiors 'n pragtige huis gaan ontskep in 'n paradys. Ons gesels met Wanda Hallo van WMI Interiors om te hoor wat gaan aan en wat is die proses wat gevolg gaan word om hierdie huis pragtig te maak. Hallo Wanda en welkom by Huis Paradys. Hello Jamie, bye Donkey, and thank you for the invitation. Wanda is die eienaar van WMI Interiors en sy gaan vir ons bietjie meer vertel oor haarself en oor haar besigheid. We specialize in high-end residential interior design and decor, of course. So that means that we really take a project right from its inception through to completion, where we hand over to a client literally their well-made bed and a toothbrush. Verduidelik vir my so 'n bietjie meer, wat gaan julle alles interior-wise doen in die huis? Wat bly en wat word oorgedoen? Okay, well, this was a very tricky situation where the client bought this magnificent home, and it was magnificent, but then decided that they needed to make it their own, really, which is what most clients want to do. Yes. We then took a brief. We started conceptualizing the change to the home. So with the cabinetry that we start with and that we have already started stripping, we replace it with something that is more now, a little bit more contemporary, a little bit warmer though, yes, which is what the client is needing. And that becomes our palette from where we start our decor, yes, and the actual look and feel of the home. En die decor is die lekker gedeelte van die huis mooi maak op die einde van die dag. In die volgende 13 episodes gaan WMI Interiors en Jamie D Designs julle wys hoe ons hierdie huis gaan omskep in 'n paradys. Elke week gaan 'n verskillende area van die huis en tuin gefeature word en ons sal aan julle verduidelik presies hoe elke dingetjie bymekaar gesit word. Ons interieur decorators en designers is al 'n week lank besig om die huis uit te breek. So ons gaan nou so 'n bietjie kyk na wat Wanda gaan doen en sy gaan vir ons 'n hint gee van wat op ons wag. This is the kitchen. We have just completed stripping the kitchen. We took out a big island here, and all the cabinetry behind us
The intention here is to integrate the kitchen with the rest of the home, creating a much more contemporary, far more modern feel to what it was prior. As you'll see, the kitchen and the dining room are very close together. And given that we're going to have this beautiful breakfast nook here, it's really important that we create a differentiation between here and the dining room. This is obviously the dining room. As you can see, we still have the old dining room table in place, which, given how big it is, and we had it manufactured 8 years ago, actually has to be dismantled in order to be removed. The chandelier as well is going to be removed from here, and we're going to capitalize on these beautiful ceiling bulkheads and create much straighter lines for the new dining room. So in addition to replacing all the furniture in this environment, we have had to have a look at the cabinetry right throughout the home. For me, in a contemporary home, in a home as open planned as this is, it's really important that we have continuity. So if you notice behind me, there is a dining room server, and to my right, a fireplace surround. There aren't any particularly intimate spaces on this ground floor. So the idea here in this television lounge is just to close it down a little bit, to make it a little bit more intimate, a little bit more cozy, so that one is invited, despite all this open expanse of glass, to sit here, feel cozy, feel warm, feel comfortable, and particularly feel safe. So over the next 13 weeks, you're going to see some of the most beautiful, most spectacular places in this home, because this whole house is made up of special enclaves. Right now, we're in the outdoor dining space, and as you can see, there's a magnificent koi pond and rock features to our right, a little patch of garden to the left with a magnificent rim flow swimming pool, and loads of things for Jamie to work on. Wanda het nou vir ons baie gewys van die binnekant van die huis. Ek gaan nou 'n bietjie vir julle hier buitekant rondwys en ons sal vinnig weer met Wanda gesels om te sien wat haar volgende planne is vir die spasies wat sy bespreek het. Hierdie is 'n tipiese voorbeeld van 'n tuin wat baie werk nodig het. Alhoewel ons kan sien dat die bome groot is en dit 'n tuin is wat in die verlede baie mooi gelyk het, is dit tyd om hierdie tuin heeltemal oor te doen. Wat ons gaan doen is om hierdie area in 'n heeltemal rainforest te create. Ons gaan 'n sitarea maak op die rotse, ons gaan areas create dat jy na die ander gedeeltes van die tuin toe kan beweeg, van hierdie kant af oor die koi pond na die swembad area en na die entertainment area aan daardie kant. Wat ek wel kan sê is dat die plante wat ons in hierdie tuin gaan sit, groot volgroeide plante gaan wees. So die tuin gaan lyk asof hy hier was vir 5 of 10 jaar alreeds nadat ons die installasie gedoen het. As jy van die voordeur van die huis afkom, kyk jy reguit op hierdie mure uit. Hierdie mure gaan omskep word in vertikale tuine, soos ons vandag bespreek het in die program, maar op 'n heeltemal 'n ander manier. Hierdie gaan kontemporêr wees, reguit lyne, structured, en ons gaan succulent plante gebruik om hierdie mure te doen. Dit was dan die eerste episode van Huis Paradys en ek hoop jy het dit net so baie geniet soos ons het. Volgende week praat ons oor kooivisse. Ja, Danja, ons gesels oor kooivisse en kooidamme en ons besoek ook die befaamde kunstenares Beth Watson. Sy het my gewys hoe om my eie kunswerk te maak met blare uit haar tuin. Dit klink baie interessant, ek kan nie wag nie. Gaan besoek gerus ons Facebookblad. Tot volgende week. Totsiens. Totsiens.